dis Lucy. Dis 'n hond wat ek beskou as 'n hond wat gestaard is. En sy is al baie bruikbaar. En sy is baie gewillig om te luister. Gaan net so 'n klein demonstrasie met haar doen. Hier, haar. Haar op. Uit, uit. Haar. Haar. Haar op. Stop, flight links so. Weer Anja. Is dit stop, flight? Gaan net weer What?
Patrick.